om julle uit soos howers, met stokke en swaarde, terwyl ek dag vir dag met julle gewees het in die tempel. Maar nou is dit tyd, aan die donker magte, julle kry julle kans. En hulle het hom gevange geneem en weggelei. Hulle het hom geslaan, hulle het hom verneder, hulle het niks van hom gedink nie. En Petrus het al ver afgevolg. Halleluja. Halleluja. You are all in You are all in heaven. You are all in heaven. Hallelujah. Oh, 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 oh.